Hoeveel mensen het mijn baba's bloed in hulle hande? Jamali. Sy is zwanger, Aboud. Ons wou een kind gehad het, ek wil nog steeds. Maar jy wil my nie gehad het nie. Jy het my gebruik om hulle seer te maak. Jy het vir my geleg, Jai Tai Erdenheid. Ek wil jou kans gee om op te maak vir jou mislukte poging om ons producten te beschermen.